Van die oomblik wat jy wakker word om vir jou te vra, wat dink ek vir elke dag? Want my gedagtes word my woorde. Lewe en dood is in die mag van die. En wie dit gebruik, sal die vrug daarvan dra. So ons moet weet, ons moet versigtig wees met die woorde wat ons spreek, want ons woorde word ons aksies. As jy konstant in vrees lewe en negatief is, kan jy, in 'n Engels woord, risk vat met jou aksies. Of is jy risk adverse as jy negatief is? Jy is te bang om te doen. Oh, het julle die ekonomie gesien? Het julle gesien wat gebeur in ons land? En dan so meer ons dit praat, hoe meer het ons vrees om enige aksie te neem. Maar as ons positief is en ons glo in wat ons doen en ons vertel en ons sien net die goeie raak, wat is die tipe aksies wat ek kan neem? En is om daarby te kom om te besef, ons woorde en aksies word ons habits. Kyk na jou habits elke dag, van die oomblik wat jy opstaan tot jy gaan slaap, want jou habits is wat jou maak of breek. As jy nie suksesvol is in die lewe nie, as jy die dinge bereik in die lewe nie, is as gevolg van jou habits, want jou habits word your values.